Dat is een goeie naand aan allemaal wat inskakel, al ons ondersteuners en leden van die Oranje Beweging. Baie dankie en dankie van julle wat help om hierdie lewendige regstreekse uitsending moontlik te maak. Dit is baie groot voorreg om hiervan uit Oranje met julle te gesels en is 'n nog groter voorreg om dit te doen tydens Heldeweek. Nou, Heldeweek is 'n hele week van kultuuraktiwiteite wat ons hier in Oranje het. En dit natuurlik gegrond op 10 Oktober, wat in Oranje Helde Dag is. Nou, vanjaar val 10 Oktober op 'n Sondag, maar wanneer dit nie op 'n naweek val nie, is dit 'n openbare vakansiedag in Oranje. Oranje het die groot voorreg om ons eie kulturele vakansiedag te vier. Ek sê nou, dis 'n voorreg, dis ook maar 'n verantwoordelikheid wat ons opgeneem het, en as mens 'n verantwoordelikheid het, is dit iets wat mens moet nakom. Nou, kulturele vakansie daar is Oranje so ongelooflik belangrik, omdat ons meer is as net 'n klein dorpie in die Noord-Kaap, omdat ons meer is as net 'n veilige plek. Oranje is 'n kultuurgemeenskap. Oranje se doel is 'n groeipunt vir die bewaring en uitbou van Afrikaner kultuur en natuurlik ook soveel meer. En vandag praat ons 'n bietjie oor daardie soveel meer, naamlik vryheidsgedagtes. En nou kan ons mekaar vra, hoe pas vryheid en helde by mekaar? Want dit is eintlik 'n baie moeilike vraag om te antwoord nie, alhoewel ons dit lekker kan oorkompliseer, en ek dink dit is presies wat ons beplan om vanaand te doen. Om bietjie te gesels oor konsepte soos helde dag, helde week, helde dag spesifiek, natuurlik gebaseer op 10 Oktober wat Paul Kruger se verjaarsdag is. Maar juist omdat ons soveel Afrikaner helde het om te vier en wat ons graag wil vier, maak die Oranje Beweging dan nou van jaar met hierdie viering en julle week daarvan. Saam met my is Ernst Roots, wat julle alreeds kan sien, en wie julle nie kan sien nie is Dr. Louis Botma. Hy gaan by ons inskakel net met sy stem. Sy kamera gee hom bietjie uitdagings, maar hy is ook nou op die lig saam met ons. Dr. Louis Botma is 'n onafhanklike skrywer en uitgewer. Hy het al verskeie boeke gepubliseer vanuit sy eie hand en self uitgegee met 'n ongelooflike indiepte historiese kennis. Ernst Roots ken julle almal, hy is gereeld in die openbare media sigbaar, soms omstrede, soms minder omstrede, soms met vla, soms sonder vla. Ernst, is baie lekker om jou hier te verwelkom. Al twee van julle menere, baie welkom by die Helde Week uitsending met die tema vir vryheid is ons vasberade soos ons voorouers. Dankie Joost, dis lekker om hier te wees en lekker om met julle te gesels. Dankie Joos, dankie Erns. Ja meneer, Erns, ek wil sommer by jou begin. Vanjaar het ons die tema gekies vir Helde Week. Vir vryheid is ek vasberade soos my voorouers. Ons het dit baie spesifiek gekies, omdat ons met hierdie twee konsepte wil werk van vryheid en van helde. Nou, Afrikaners het 'n roemryke geskiedenis en is lekker om te roem op die helde van ons verlede en veral in die donker tye van die Afrikaner volksgeskiedenis daar baie roemryke figure na vore gekom en baie opgeoffer. Maar as ons met hierdie twee konsepte werk, aan die een kant vryheid, vir vryheid is ek vasberade soos my voorouers, aan die ander kant natuurlik ook voorouers, dan moet daar tog 'n tipe van 'n verwantskap tussen die twee wees. Ernst, ek wil hê jy moet sommer inval daar en net so 'n bietjie agtergrond skets jou insigte wat die verwantskap is tussen ons voorouers en ons vryheidsstrewe en dan natuurlik iets soos 'n so abstrakte konsep eintlik soos helde. Ja, dankie Joost. Dis eintlik onlosmaakbaar van mekaar en vryheid is vandag, vryheid was nog altyd 'n woord wat vir mense belangrik was. Ek het nog nooit iemand ontmoet wat gesê het hy is nie pro vryheid nie. Die hele wêreld is pro vryheid. Net soos wat amper die hele wêreld pro-demokrasie is en pro-gelykheid is en al die goed, daar is al hierdie terme waar wat almal kan sê nie, ons kan daar agter vereenselwig of ons kan daar agter staan. Wat dit wel bietjie moeiliker maak is as 'n mens sê ek wil vry wees, dan is die vraag, die deel van die vraag of eintlik die volgende vraag is wat beteken dit as ons sê ons wil vry wees? En vandag ons leef in 'n era waar vryheid gesien word as vryheid beteken jy kan eintlik maar doen wat jy wil. As jy kyk byvoorbeeld wat staan in die woordeboek, Afrikaanse woordeboek of Engelse woordeboeke, dan is dit altyd maar so iets as vryheid beteken ongebondenheid, vryheid beteken jy word nie beperk nie.
die tipe goed. Maar dis eintlik nie heeltemal ons tradisie nie. Ek wil eintlik sê dis nie die westerse tradisie nie, maar dis spesifiek ook nie Afrikaner se tradisie nie. En die beste voorbeeld daarvan sluit perfek aan by julle tema en dit is ook nou die helder week gekoppel aan Paul Kreer se verjaardag. En dis daai woorde van Paul Kreer in sy laaste groete boodskap aan die volk. Nou die konteks net vinnig, soos ek dink ek hoef vir die luisteraars te vertel die geskiedenis daar rondom nie, maar die diversiteit van die oorlog en Kreer is moes nou na Europa en hy het eintlik in Clarence in Switserland gesterf, maar daai laaste brief van hom het hy geskryf 2 weke voordat hy dood is. En daarin het hy daai bekende woorde van hom gesê wat partykeer daar ons herhaal dit dikwels deur te sê neem maar die verlede wat goed is en bou daarop aan die toekoms. Hy het dit eintlik bietjie mooier verwoord. Sy woorde was daarom soek in die verlede al die goeie en skone wat daarin ontdek kan word. Vorm daarna u eie ideaal en probeer om daardie ideaal vir die toekoms te verwesenlik. Nou hoekom dit so belangrik is, dis miskien sy bekendste woorde, maar wat Kreer eintlik ook daar sê en hy praat verder, is eintlik 'n baie mooi brief wat hy geskryf het daar, maar wat hy eintlik sê, hy maak dit eintlik baie duidelik wat sy siening van vryheid is. Al noem hy nie die vryheid by die naam nie, maar dit gaan daaroor dat vir ons om vry te wees, is ons nie heeltemal slawe van die geskiedenis nie, want hy sê bou jou eie ideale, maar hy sê moenie net jou eie ideale uit niks uitbou nie. Kyk in die verlede in wat goed en wat skoon is en word put jou inspirasie of jou besieling of jou begeestering uit die verlede uit. En dit gee vir jou iets om vanaf te werk en bou daarop jou ideale wat jou begeester om 'n toekoms te bou waarin ons uiteindelik vry kan wees of meer vry kan wees. Baie goeie opsomming Ernst en ek dink ook jou verwysing na neem uit die verlede en ek dink dis presies wat ons probeer bereik met hierdie kom ons noem dit maar slagspreuk of tema van ons van vasberade soos ons voorouers. As ons kyk na wat ons voorouers bereik het baie keer in die naam van vryheid. En Rania het ons onlangs 'n baie interessante kursus aangebied, juis onder die leiding van Dr. Louis Botma oor generaal Jan Kemp en sy epiese woestyntog, een van die minder bekende dele uit ons geskiedenis en hoeveel hierdie ouens regtig geoffer het vir ideale. En dit is eintlik so 'n abstrakte ding. As mens dink aan migrasie van mense, dan is dit dikwels vir goed soos veiligheid en ekonomiese geleenthede. Selfde vir iets soos vryheid. En dis nou juist hier waar Dr. Louis Botma wil inbring. Want hy het redelik sterk opinies oor kwessies soos die verwantskap tussen veiligheid en vryheid. Dr. Louis, as ons oor hierdie konsepte praat, veiligheid en vryheid, hoe verstaan ons die twee in 'n verhouding met mekaar? Ja, Joos, ek moet net terugkom, as ons hier kyk na, wanneer ons as Afrikaners praat van vryheid, dan, wat my betref, bedoel ons iets baie spesifieks hier, en dit is iets wat regdeur ons geskiedenis soos 'n goue draad loop, en dit is republikeinse vryheid. Dit het begin met republieke van Graaf-Reinet en Swellendam, daarna die voortrekker republieke wat uiteindelik ontwikkel het tot 2 boererepublieke en na die geforseerde ongedaanmaking van haar republieke deur Brittanje wat ons hier in die Suid-Afrikaanse staat ingeforseer het wat ons vandag nog het, het die Afrikaner se republikeinse vryheidsstrewe wat onmiddellik na vore gekom en ons het uiteindelik van hierdie land 'n republiek gemaak op 31 Mei 1961, en dit is realiteit, al raak baie mense nou ook so kwaad, dat die skynbolle om hulle mondhoeke staan, dit is die realiteit, dit is die nalatenskap van die Afrikaner, die Republiek van Suid-Afrika. Om te kom by jou vraag oor die verwantskap, veiligheid en vryheid, ons het hierdie week het ek 'n groepie mense hier op die Wesfront gehad waar ons 'n bietjie Anglo-Boereoorlog slagvelde gebestudeer het en op 'n stadium is ons daar by 'n begrafplaas daar op 'n plaas en ons het die werkers se huise gehad en die boerewoning daar en as 'n mens nou kyk ek het vir die stappers daar gevra luister wie is nou
veilig op die plaas en wie is vry? En het is baie makkelijk om te sien wie is veilig. Dit is die persoon wat achter die diewering sit en wat hem saans toesluit. En dan net so eentje, dan is die werkershuise daar. En daar sit die mense, daar is geen diewering, niks nie. Die deure staan sommer oop, hulle sit lekker daar buiten. Ongelukkig in my leeftijd was daar nie een strijd om ons volkse vryheid nie. Dit was een beveiligingsstrijd en ek was lid van een gewapende mag wat bekend gestaan het as die veiligheidsmagte. En ek is bevrees my hele volwassen lewe stoei ons met die kwestie van veiligheid en dit miskien moet ons nou een slag na vryheid toe beweeg. En dit is die ou strewe van die Afrikaner nog altyd gewees. Dit is vryheid. As een mens volk vry is, dan is hy gewoonlik veilig ook. Maar as jy veilig is, dan kan jy in die tronk ook wees. En jy is veilig daar, binnen die parameters. Dit is hoe ek dit verstaan. Ernst, ek wil jou 'n bietjie inbring. Juist omdat Dr. Louis nou verwys het na verwysingsraamwerke. En verwysingsraamwerke ook uit ons verlede, hoe ons voorouers vryheid en iets meer gesien het. Nou ek weet, jy is een man wat homself al goed gekwalificeer het, vooral met betrekking tot die reg, en dan specifiek as ek het reg, die grondwet reg, en hoe Afrikaners binnen daardie verwysingsraamwerk bestaan, en hoe een minderheidsvolk soos Afrikaners ook homself vind binnen ruimte soos die Suid-Afrikaanse grondwet en wat dit vir ons beteken. Dit is maar ek wil heel wat breer dink as die grondwet, want ek dink die faktorialiteite vir Afrikaners oor die afgelope 400 jaar in Afrika weeg belangriker as wette. En ek dink dit kom, jy het nou verwys na ons westerse verwysingsraamwerk, waar baie van ons kerkorde, baie van ons politieke orde, ons regstelsel en dies meer uitgeïnspireer is. Ek wil jou toch vra, Ernst, om bietjie uit te brei oor die verwysingsraamwerk van ons voorouers en hoe ons vryheid in daardie konsep moet verstaan. Miskien as 'n groep, eerder as individu. Ja, ek is bly, jy maak die opmerking oor die grondwet en dan ook wat jy byvoeg, dat ons moet dit breër antwoord, want dalk net een opmerking oor die grondwet, dis een baie slegte eienskap van ons tyd om toe te laat dat ons verwysingsraamwerk deur die grondwet bepaal word. Ongeag of die grondwet 'n goeie dokument of 'n slegte dokument is, of is hy doeltreffend of ondoeltreffend, of is die probleme in die land op die oomblik dat die grondwet een swak grondwet is, of is die probleme dat dit eintlik 'n goeie grondwet is wat nie reg toegepas word nie, daaroor, dit is 'n baie belangrike gesprek daai, maar ongeag wat die antwoord op daai vraag is, ons kan nie toelaat dat ons sin vir moraliteit of ons sin vir vryheid gedefinieer word deur wat ook al in daai dokument staan. Dit bly 'n dokument wat deur mense opgestel is wat foute het. En daar is goeie goed dalk daarin en daar is goed daarin wat nie so goed is nie. En as die grondwet sê, jy het 'n reg op vryheid van spraak, dan beteken dit nie, ons het 'n reg op vryheid van spraak, omdat die grondwet sê, ons het 'n reg op vryheid van spraak nie. So dit is baie belangrik dat die mens, as mens oor die goed praat, breer praat, as die grondwet en breer praat as hofuitsprake en die goed. Maar ons as Afrikaners is eintlik 'n baie unieke nasie, of volk, om die woord te gebruik, in die sin dat ons is westers, ons assosieer met westerse gebruike en westers in die breë sin van die woord, soos wat Samuel Huntington dit sou gesê het. Maar in 'n manier is ons ook nie regtig westers nie, bedoelende net die van ons wat nou al bevoorreg genoeg was om Europa toe te reis. Dis nie asof ek was al in Holland een keer gewees, ek het nie daar aangekom en gedink, ek is nou tuis nie. Dit was vir my 'n vreemde land met goed wat vir my vreemd is, en ek kon opmerk dat hulle kultuur anders is as ons kultuur, en ons is eintlik onlosmaakbaar. Dis nie moontlik om Afrikanerskap, of tenminste vir my, miskien verskil die kykers daarvan, maar dis nie vir my moontlik om Afrikanerskap, soos wat ons het vandag verstaan, los te maak van Afrika nie. En deel, so daarom is ons westers, maar ons is ook Afrika. Ons is nie African bedoelende die Afrika beskawing nie. Ons is deel van die westerse beskawing, maar ons het 'n Afrika, ons identiteit is in Afrika gevorm.
En een ding wat interessant is, as mens praat oor die thema van vryheid, dan was al seker groot gebeure in die wêreld wat invloed gehad het op die definisie en die wêreldse beskouing van vryheid. Die Bybelse tyd, die geboorte van Jesus is een voorbeeld daarvan, die werke van die Griekse skrywers, Aristoteles en die ouens het 'n groot invloed gehad. Daar was 'n paar ouens in die middeleeue wat baie invloedryke goed geskryf het wat die wêreld tot vandag toe beïnvloed. En dan was daar 'n baie groot gebeurtenis in 1789 of wat in 1789 begin het, en dit was die Franse Revolusie wat eintlik die, soos hulle sê, die begin was van die verskil tussen links en regs. Maar wat interessant is van Afrikaners is ons het die Franse Revolusie gemis. Die Franse Revolusie was in die gang toe was ons klaar uit Europa uit. En hy het so 'n bietjie met ons opgevang, miskien nie in die laaste eeu. Maar dit was eintlik waar natuurlik die konteks daar, dis 'n lang storie, maar kortliks was dit om hierdie revolusie om die koningshuis of die monargie tot 'n val te bring en dit te vervang met 'n nuwe stelsel wat die volk gaan vrymaak, en hulle slagspreuk was liberty, egality, fraternity, vryheid, gelykheid en broederskap. Maar waarop dit neerkom is, dit was in 'n groot mate, ek oordryf nou, ek weet, maar in 'n groot mate die begin van liberalisme soos wat ons dit vandag ken. En die liberale idee van vryheid. En dit is waarom natuurlik die wêreld, ons leef in 'n globaliserende wêreld, en mense word baie beïnvloed deur wat in die buiteland gebeur, maar daai goed het ons nie so baie beïnvloed as Afrikaners nie. En dit is hoekom Paul Kreer wat daarna geskryf het en gepraat het, het nie gepraat van individuele vryheid en revolusie en die tipe goed nie. Hy het in dieselfde taal gepraat as wat die westerse taal was eintlik voor Paul Kreer. En as ek dalk net om af te sluit op die punt twee voorbeelde kan noem, nou een was tydens die Franse Revolusie was Edmund Burke, wat vandag beskryf word as die vader van konservatisme. Nou hy het baie kritiek op die Franse Revolusie gehad, juis oor hierdie punt, oor hoe definieer hulle vryheid. En hy het gesê, dis een van sy bekendste stellings, die argument agter die revolusie was eintlik hoe die regering werk of die staat werk is, hulle noem dit die sosiale kontrakteorie, en wat dit beteken is, ons is eintlik wat gebeur is, ons is almal net individue wat by mekaar gekom het, hipoteties of spreekwoordelik, en 'n kontrak met mekaar gesluit het, dat ons vryheid inperk en in die plek daarvan 'n regering in die lewe roep, om 'n volhoubare stelsel in die gang te kry. Nou Burke het gesê, dis nie waar nie, dit is nie hoe dit werk nie. Burke het gesê, as daar 'n kontrak in die samelewing is, dan is dit 'n kontrak tussen die wat vandag leef, die wat alreeds gesterf het, en die wat nog nie gebore is nie. En daai kontrak behels, ons voorouers is 'n party in hierdie kontrak, en ons is 'n party, en ons nageslag is 'n party. En ons rol as die huidige generasie wat tans leef, is om dit wat ons voorouers vir ons oorgedra het, te beskerm, uit te bou, en oor te dra vir ons nageslag. En dan die ander voorbeeld is Cicero, wat 2000 jaar gelede geleef het, het eintlik dieselfde ding gesê. Hy het net in ander woorde gestel. Hy het gesê, die grootste eer wat ons vandag het, is dit wat ons geërf het van, om in Burke se taal te praat, die wat reeds dood is, of in Paul Kreer se taal, dit wat skoon en mooi in die verlede is, wat ons waaruit ons iets kan neem, is die grootste eer, of die grootste voordeel wat ons het vandag. En daar ons eer is op die spel, want ons verantwoordelikheid is om dit oor te dra vir ons nageslag. En as ons nie dit oordra vir ons nageslag nie, dan het ons voorouers in die steek gelaat. So hierdie idee dat vryheid is iets wat bepaal word op grond van 'n gemeenskap, op grond van jou voorouers, op grond van jou nageslag, is nog altyd, ten minste die westerse tradisie, dit was nog altyd die Afrikaner tradisie. Maar ons leef net vandag in 'n era waar daar na vryheid gekyk word, asof dit net beteken, almal moet maar net kan doen wat hulle wil, en almal is maar net individue, en moraliteit en die tipe goed is eintlik maar sekondêr. En dit is maar die interessante van die era waarin ons vandag leef. Ernst, dink jy president Paul Kreer het Cicero gelees? Ek dink nie hy het Cicero gelees nie. Miskien het hy, ek weet nie. Hy het nie, ek glo nie hy het Burke gelees nie. Maar ek, of hy Cicero gelees het of nie, albei is, of die antwoord ja of nee is, dit bly vir my 'n belangrike antwoord. As die antwoord ja is, dan bevestig dit eintlik dat ons, hoe geanker ons eintlik in die westerse tradisie is, maar as die antwoord nee is, hy het nie Cicero gelees nie, dan bevestig dit net ook, maar op 'n ander manier, dat hy sonder om Cicero te gelees het, dieselfde gevolgtrekkings te gemaak het, wat eintlik maar net bevestig hoe daar die idee losgevat het, in die westerse kultuur, maar dan ook spesifiek in die Afrikaner kultuur.
Jy is met die agtergrond, Dr. Louis, ek, die afgelope week, het ons hier in Orania as deel van die Helder Week program, het ons, ons moet maar pamflette, dit is onder andere plekmandjies by restaurante en dies meer, opgestel met verskillende Afrikaner helde en hulle stories kortliks. Nou iets het my opgeval, eintlik baie eenvoudig, dat verskeie Kapenaars en Afrikaner in ander provinsies burgerskap gekry het by die ZHR, deur burgerskap en stemreg verkry het, deur dienste doen, militêre of siviele ondersteuningsdiens, aan die ZHR te lewer tydens die Jameson-inval. En dit is 'n belangrike ding, al lyk dit eenvoudig, want ek dink dit sluit baie sterk aan by wat Ernst sê in terme van verantwoordelikhede opneem en burgerskap en 'n groepsbelang wat groter is as 'n individuele belang. Is daar nog voorbeelde of is daar selfs meer wat ons kan sê oor die Jameson-inval wat betref kom ons noem dit maar Afrikaners as 'n kollektief. Definierende oomblikke en ek dink sommer dadelik aan die slag van Majuba ook kort daarna of betrekkelijk kort daarna wat ook volgens baie mense tipe van 'n geboorte of 'n tweede of 'n derde of 'n sesde geboorte is van Afrikaners as 'n groep. Wat se voorbeelde is daar in ons geskiedenis waar Afrikaners individualiteit laat vaar het in ruil vir 'n groepsvoordeel en 'n groepsverantwoordelikheid ook? Ja, Joos, ons het dit gesien al vroeg hier aan die einde van die 1700s, toe die compagnie beginne verkrimmel het. Toe, Ernst het verwys daar na die Franse revolusie, wat in die tyd plaasgevind het, daar was ook Hollandse in Nederland, Hollandse denkers, en daar die invloede het toch deurgekom na ons mense in Suid-Afrika. Ek weet, daar was een burger petities en goed is voorgelee hier oor die hulle stryd teen die compagnie en die ambtenare van die compagnie in die Kaap. En daar was 'n kollektiewe beweging om basies die onregverdige mededinging met die compagnie wat hulle ervaar het, om dit basies teen te gaan. En ons het juist gesien, uit dit uit, hierdie Kaapse patriotbeweging het die republieke van Graaf-Reinet en Swellendam, alhoewel dit baie kortstondig was, wat hierdie ouens net gesê het, luister man, ons soeverein is nou nie die compagnie nie, ons beroep ons hier op die Nederlandse regering, en uiteindelik, toe die Engelse, die eerste Britse besetting van die Kaap, het die, hierdie mense hulle self beskou as onafhankelijk geweier om onderdaanskap van die Britte te ervaar, en daar was 'n rebellie gewees, die Van Jaarsveld rebellie nou, van 1799, en mense opgesluit in die kasteel in Kaapstad, Hendrik Kasteel, ensovoorts, Van Jaarsveld, en ja, daar is een van die vroegste voorbeelde in ons geskiedenis, waar die groepsbelang hoër geag was as die individuele belang, en dit het tot uiting gekom het in hierdie republikeinse vryheidstrewe, wat, soos ek aan die begin gesê het, soos 'n goue draad reg deur ons volk se geskiedenis loop. Dit is baie interessant, want as mens nou die voordeel van retrospek het, dan kan my sien dat, en ons verwys dikwels daarna as voertuie na vryheid, ook in ons gesprekke, en in retrospek kan ons sien dat, dat baie Europeërs vir geloofsredes Europa verlaat het, en ons het die Geuse en die Franse Hugenote as goeie voorbeelde, wat Europa moes verlaat, en hulle het 'n voertuig daarvoor gevind in iets so eenvoudig so skepe, wat maar die transportmetode van die tyd was, en in Afrika nuwe vryheid gevind om hulle protestante geloof te beoefen. Maar ons sien dan toch weer dat hulle vryheid verloor onder 'n Britse imperiale regering, en dat daar na geweld, poging tot 'n gewapende rebellie, die slagters nek rebellie, en heel wat later in die geskiedenis,
min sukses is, en dan kies die voortrekkers een ander voertuig na Vryburg, die Ossewa. Ja, Joost, kyk, ons het net kyk wat dit nou vooraf gegaan het. Die mense wat uiteindelik op die groot trek gegaan het, die groep daar op die grense van die Ooskaap of die Kaapse Oosgrens was natuurlik nou eers onder die Nederlandse bewind, toe die Britte gekom en die Kaap verover, en toe was daar 'n rukkie wat die Kaap toe nou weer Hollands was, en toe in 1806 het die Britte toe nou weer gekom en uiteindelik nou die Kaapkolonie Brits geword in 1814. En dit is eintlik 'n nuwe Suid-Afrika wat daar tot stand gekom het. En ons het gesien daar, soos wat daar nou maar 'n waarheids- en versoeningskommissie was in 94 wat nou moes handel met sekere oortredings wat die boere nou sou begaan het, het ons die swart omgang gehad. En al daai gevoelens wat uitgeloop het op 'n groepie mense wat nie vreeslike steen gehad het nie, emosioneel, en die slagters Necker Belly, en ons het gesien daar 'n elle lange vryheids stryd om beveiliging op die Kaapse Oosgrens, wat begin het met die eerste grensoorlog daar op die Oosgrens, 1779, as ek nou reg onthou, ek dink 3 grensoorloë onder die Hollandse bewind, toe kom die nuwe bewind, die Engelse, hulle skaf die kommandostelsel af, en dit is die volgende grensoorlog 1812, en die volgende 5 1819, en die Oosgrens word net al hoe veilig, al hoe meer onveilig, tot die 6de Khoisan oorlog in 1835, wat 'n verwoestende ding het, wil amper mens so herinner, as jy kyk wat nou in Natal gebeur het, so rukkie terug, daardie chaos, waar die bevolking moes vlug, na Gramstad, en daar gaan skuil, en derduisende stuks vee, wat gebyt is, plaaswonings, moorde, ensovoorts, en tot die mense besef het, luister, maar, miskien moet ons trek na 'n ander deel van Suid-Afrika toe en waar vryheid nou beveiliging verplaas het as die doelwit. En daaruit het 'n volgende republikeinse strewe ontwikkel wat uitgeloop het nou op die Republiek Natalia, kortstondig, jou voortrekker republieke en uiteindelik 2 boere republieke. Ja, en daar is ook 'n hele stukkie geskiedenis daarna, maar uiteindelik na die ook na poging om hulle vryheid met gewapende mag te probeer hou tydens wel die Jameson inval en dan nou die eerste en die tweede vryheidsoorlog, verloor die Afrikaner weer, die boere verloor weer hulle vryheid in 1912, eindelijk maar na die oorlog 1902. Ja, Joos, jy sien nou, ons het nou 'n nuwe Suid-Afrika gesien met die Britte daar, wat in 1806, alhoewel het nou amptelik was in 1814, wat daar met daai vrede, hulle nou amptelik die in beheer van die Kaapkolonie was, en jy nou gesien in 1910, is daar ook weer nou 'n nuwe Suid-Afrika, en 'n mens sien weer so emosionele poging in die vorm van die 1914 rebellie, om te kyk, maar kan ons nie met die wapen teen die gesag opstaan nie. Jy weet, 1815 was so 'n ding, met slagters nek, waar mense selfs wou gemeene saak maak met die Khoisans oor aan die grens, om die Britte aan te vat. Hierdie ouens in 1914 het van die boeregenerals het nou hulle oor die grens, het hulle die Duitsers as bondgenote gesien en wapens en ondersteuning daar gekry vir hulle saak, maar weer eens daar die gewapende poging om die vryheid onmiddellik nou weer terug te wen met die wapen, dit het misluk, en dit was 'n ander voertuig wat ons mense geneem het na vryheid, in die vorm van 'n politieke party, die nasionale party, en ja, wat dekades later eers met die totstandkoming van die Republiek van Suid-Afrika in 1961 gerealiseer het. Jy weet, en ja, dit leer mens die les. Elke keer, daar is nie kort paie na vryheid toe nie. En dit is maar die lesse van hierdie
gewapende pogings. Ons het gesien ook met die nuwe Suid-Afrika van 94, die boere mag is seker nog vars en baie mense se geheue, en dat so iets misluk het en dat daar moet 'n ander voertuig nou gevind word, daar is nie 'n kort pad na vryheid toe nie. Ek glo dis presies hier waar ek dit vir erns wil inbring, in erns, ek dink, Dr. Louis het nou 'n belangrike ding gesê, dat na die afloop van die Anglo-Boereoorlog en dan nou die gebeure van 1910 en dan nou uiteindelik weer die Nasionale Party as voertuig vir Afrikaner vrye politiese organisasie, reg, en baie van die momentum wat ook in die 1914 rebellie gekom het met goed soos die Help Mekaar beweging en dies meer. Nou wil ek jou tog vra, veral as met van iets so omstrede soos die NP praat, ons word as Afrikaners in Suid-Afrika baie beskuldig dat ons koloniseerders is, dat ons gronddiewe is, dat ons ander mense hulle vryheid ontneem, en nou as ons die NP as vryheidsvoertuig in sy vroeë jare kan sien as 'n manier wat Afrikaners republikeinse vryheid bereik het, hoe kom ons daarby uit om te sê, wel, ons vryheid het ook verantwoordelikhede, maar wanneer ons toegesnou word as gronddiewe en dies meer, en ons voorouers, aan wie ons ook besluit het dat ons 'n verantwoordelikheid het, en hulle ook toegesnou word as gronddiewe, hoe verstaan ons eie vryheidsstrewe in daardie konteks? Ja, Net om een punt bijvoeg, en dis iets waar Dr. Louis vroeger geraak het, die onderskeid tussen die sogenaamde veiligheidsmagte en die ANC noem hulle self natuurlijk die liberators, of die vryheidsmagte. Nou, julle het al verskeie dokumentêre van AfriForum se kant af vrygestel, onder andere Tainted Heroes en Disrupted Land, en ek dink iets soos Tainted Heroes is baie relevant ook in hierdie gesprek. So waar daai lyn tussen vryheid en verantwoordelikheid, wat maak ons daarvan? Ja, kyk, ek dink die nuwe definisie van vryheid laat nie regtig ruimte vir verantwoordelikheid nie. 'N goeie voorbeeld daarvan is Steven Pinker se boek Enlightenment Now, wat interessant genoeg deur Bill Gates beskryf word as die beste boek wat hy nog ooit gelees het. Hy sê daarin vryheid beteken the freedom to screw up your life. Nou, dis eintlik die nuwe definisie in 'n manier van vryheid, is jy moet net kan doen wat jy wil doen. Maar die probleem met daai definisie van vryheid is, dit laat eenvoudig nie ruimte vir verantwoordelikheid en verpligtinge en 'n besef dat daar dinge is wat groter as jy is. So vryheid kan nie eintlik beteken die vryheid om jou lewe op te voeder nie, want by definisie is bevorder jy nie dan vryheid nie, want jy is nie 'n losstaande, vryswevende individu nie, jy is deel van 'n gemeenskap. En as jy jou lewe opvoeder, dan beteken dit jy benadeel nie net jouself nie, jy benadeel die mense om jou, want jy ontwikkel nie jou talente waarmee God jou ontwikkel jou geskep het nie. Jy vind nie jou plek in die gemeenskap nie, jy maak nie 'n sinvolle bydrae nie. So die ek wil amper sê die konservatiewe definisie van vryheid of die Afrikaner definisie van vryheid is juis nie dit nie. Is juis dat om jou lewe op te voeder is die teenoorgestelde van vryheid. En ons kan praat oor die instellings in die verlede, en dis baie maklik om vandag met nabetragting na die geskiedenis te kyk en al wat voorouers is wat ons het te kritiseer. Kom ek noem dalk net 'n ander voorbeeld, ou Sam Harris wat nou vandag so gewild is. Hy's 'n baie bekende ateïs, ek wil eintlik sê anti-kris, bedoelende hy skryf boeke oor die godsdienst moet vernietig word en die tipe goed, en hy's 'n neurowetenskaplike wat vir die New York Times skryf en so. Hy sê hy sien uit na 'n toekoms, en dis nou ook in die konteks van vryheid. Hy sien uit daarna dat ons nageslag eendag moet skaam kry vir ons, net soos wat ons vandag skaam is vir ons voorouers. En wat hy daarmee bedoel is, dis nou vordering. Die feit dat ons skaam is vir ons voorouers beteken ons maak vordering, en die feit dat ons nageslag eendag ons verwerp en skaam kry vir ons beteken hulle het vordering gemaak. Dis nou tipiese modernistiese, individualistiese manier om daarna te kyk. Dis 'n nuwe neiging of 'n nuwe mode is om so daarna te kyk. En dit was net, dit is nog nooit oor die eeue heen hoe mense oor vryheid gedink het. Hier is definitief nuwe Afrikaners in ons geskiedenis oor vryheid gedink het nie. Ons kan
na die geskiedenis kyk en kritiseer en sê ja, die NP het dit gedoen en hulle het daai foute gemaak en hulle het natuurlik foute gemaak, hulle het baie foute gemaak. Net soos wat ons vandag baie foute maak en ons nageslag eendag maklik daai foute gaan kan uitwys want hulle gaan die voordeel van nabetragting hê. Maar ek dink die grootste fout wat die NP gemaak het, was dat hulle dit was die voertuig op daardie stadium, ek praat van die vroeë NP om Afrikaners vry te maak. En dit was in 'n era waarin verstaatliking die norm was. Die hele wêreld het verstaatlik. Maar uiteindelik het die staat Suid-Afrika het later die voertuig geword om Afrikaners vry te maak. En die probleem natuurlik daarmee is as ons nou met 'n harde les geleer het is eendag was daai staat oorgeneem en toe die staat wat altyd die beskermer was, wat altyd die vangnet was, wat seker gemaak het jou kinders leer die regte goed in die skool as jy saamgestem het met die staat. Daai staat het skielik verdwyn en het skielik 'n nuwe staat geword en skielik het dit 'n vyandige staat geword. Wat diskrimineer en mense uitdryf uit die staatsdiens uit en die skoolsyllabusse oorskryf en ons as Afrikaners het 'n totale skok op die stelsel beleef na 1994 en dit het eintlik omtrent 20 jaar gevat om regtig weer op te staan op 'n manier en ons is nou is daar kan mense daar's 'n jy kan sê 'n bevrydingsbeweging as ek nou daai gelaaide term kan gebruik. Onder Afrikaners en ons is georganiseerd en ja, daar's baie probleme, maar ons is op 'n manier baie beter af nou as wat ons 10-20 jaar terug was. 10-20 jaar terug het ons nog aan bomskok gelei. Vandag lei ons nie meer aan bomskok nie, die werklikheid het ons getref en het ingesink en ons het besef as ons 'n toekoms wil hê moet ons net eenvoudig werk vir een en in daai opsig is ek vandag baie meer optimisties. Ek dink ons het vandag ironies genoeg meer rede om optimisties te wees as wat ons 10 of 20 jaar gelede gehad het. Ja, dit is 'n interessante kontras ernst, want ek dink dit gaan ekonomies waarschijnlijk slechter met Afrikaners. Nie net as 10 jaar terug nie, maar vooral ook as 20 en 40 jaar terug. En een van die redes daarvoor is die feit dat Afrikaners nie meer geleenthede kry in die staatsdiens nie. Die staatsdiens wat met soveel omslagtigheid geskep is en ook 'n ongelooflike voertuig van werkskeping was. En waar Afrikaners veral nogals in daardie slag gehad getrap het dat ons totaal en al afhanklik geraak het van werksgeleenthede vanuit die staatsdiens en ek dink ons sien 'n nuwe geslag Afrikaner entrepreneurs wat initiatief neem en ironies genoeg dink ek 'n deel van daai bomskok waarna jy verwys is dalk juis besig om verby te gaan alhoewel dit slegter met ons gaan dis 'n ironiese kontras ek dink dit gaan ekonomies slegter maar juis daarom want ons het nie meer tyd vir bomskok nie en ons fokus op 'n klomp goed, maar onder andere ook op entrepreneuriese initiatief, op veiligheid initiatief. Ek sien iemand verwys hier na geweld in Suid-Afrika, dat Afrikaners uitgemoor word, dat daai veiligheidsinisiatiewe juis opgeneem word, omdat dit slegter met ons gaan. So dit is baie interessant. Ek wil net kortliks op daai noot, Dr. Louis, as ons praat van hierdie konsep, ons praat nou van verstaatliking, ons praat van vryheid en verantwoordelikhede. Skets net vir ons 'n kortlikse prentjie. Hoe het kom ons noem dit nou maar in die tyd van die boererepublieke byvoorbeeld. Ons hoor baie keer van goed soos veldkornette en dies meer. Hoe het gemeenskapsorganisasie wat meer as polities is, hoe het gemeenskapsorganisasie onder Afrikaners gewerk? Kom ons sê nou maar in die aanloop tot die Tweede Vryheidsoorlog. Wat se voorregte en verantwoordelikhede was daar in openbare lewe? Ja, kyk Joos, mense moet onthou, wat beide die politieke stelsel en die militêre stelsel van die boere was tamelik anders gewees as die stelsel wat in 1910 op hulle afgeforceer is, want toe is hulle 'n Britse onderdane en beide militêre en politieke stelsels. Ek meen as jy 'n onderdaan is van die koning, dan moet jy die koning dien. So dan moet stelsels in plek wees sodat jy die koning kan dien. En dit is wat na 1910 gebeur het met die skryf van die verdedigingswet van die Unie van Suid-Afrika, die Britse Westminster politieke stelsel wat ons oorgeneem het in die ou boererepublieke. Daar was demokrasie wat ons vandag het as demokrasie is in my opinie maar eintlik maar 'n afskynsel as jy dit vergelyk met die demokrasie wat in die boererepublieke geheers het. Daar het mense volksverteenwoordigers gehad en nie politieke partye nie. Dis nie te sê dat daar nie politiek was nie, maar jy het sê nou maar 'n man gekies vir Winburg
en hy het jou verteenwoordig in die parlement, en dan die militaire stelsel het so gewerk, jy die veldkornette gehad, die platteland was nog bevolk, en die distrikte was in wyke verdeel, elke wyk het 'n veldkornet gehad, en die veldkornet het nie net militaire pligte gehad, van soos byvoorbeeld nou as daar oorlog is, moes hy die burgers van daai wyk moes hy oproep, en hy moes hulle aanvoer in die oorlog nie, hy het ook siviele pligte gehad, 'n verskeidenheid siviele pligte. Jy weet, hy was posagent gewees, hy was vrederegter, hy was hy was naturele kommissaris, hy moes arbeidsgeskille besleg, en het klomp, hy moes die kieserslyste byhou, en die type van goed, en dan het jy die kommandant gehad, wat eindelijk maar die kulturele, die politieke, baie keer die godsdienstige leier, van 'n bepaalde distrik was, en baie keer was dit juist ook die man, wat in die volksraad gesit het, as volksverteenwoordiger, en jy weet dan iets soos die kommandant-generaal, vandag, onder die Britse stelsel, wat ons van 1912 af het, die verdedigingswet, is daar een minister van verdediging. In die Boerderrepublieke was het die kommandant-generaal, hy is verkies, net soos wat die president verkies is deur die kiesers. Ek ben vandag president Cyril Ramaphosa, hy is nie direct verkies deur die landsburgers nie, hy is maar deur sy caucus, nadat daar lyk vir my 'n hele paar miljoen rand in die spel ingekom het, het hy die staatspresident geword. In die Boerderrepublieke, die burgers, elke 5 jaar is ek reg, want daar was daar 'n presidentiële verkiesing, en die kommandant-generaal is ook verkies deur die burgers, en hy was terselfde tyd die visie-president van die land gewees. En so dit was 'n heel totaal ander type van stelsel, en toe kom ons nou by 1910, en hierdie Britse stelsel, waar partypolitieke meerderheid eenvoudig genoeg is, en waar 'n party caucus eenvoudig belangrike besluite neem, en waar daar nie meer sommer teruggegaan word na die volk toe nie. Ja, ons het baie minder demokrasie nou, as wat ons in die Boerderrepubliek gehad. Ja, ek dink, Ernst, ek wil graag ook by die gesprek insluit, maar ek dink 'n belangrike opmerking wat ek net wil maak voor ek vir jou die geleentheid gee om daar kommentaar te lewer, is dat demokrasie gaan nie oor krisis trek in 'n stemmery, die demokrasie gaan oor deelname in die ren. So as mens in so stelsel dink, in teenstelling met 'n monarg of met 'n fascistiese regeringsstelsel, wat dan nou vir baie mense juist die onneming van hulle vryheid sou wees, dan kan mens eindelijk 'n lyn trek tussen vryheid en deelname. Ek dink ons baie mense wat daai lyn sal trek ook, is tussen vryheid en deelname aan die siviele en ander aspekte van die landse organisasie. Ja, nee, dit is so. Ek dink ons, dis my so vreemd as mense praat van die eerste demokratiese verkiesing in Suid-Afrika het in 1994 plaasgevind. Ek het nou in die week weer 'n dokumentêr op Kyknet gesien waar hulle dit sê. Maar die eerste demokratiese verkiesing waarvan ek weet was die verkiesing van Piet Retief, wat op 'n demokratiese wyse verkies was. Die leiers in die groot trek was demokraties verkies, dit was 'n demokratiese stelsel. Ons demokrasie vandag is eintlik abstrakte demokrasie. Dis nie regtig die demokrasie wat ons vandag ken as demokrasie strook byvoorbeeld glad nie met dit wat die Grieke demokrasie genoem het nie. En ek dink daar's 'n neiging vandag eintlik in 'n teenreaksie om demokrasie te verwerp. En te sê, mens hoor al hoe meer mense wat sê demokrasie is die probleem, dis nie die oplossing nie, en in 'n manier is dit waar, maar dit is omdat die definisie van demokrasie het so verstrengel geraak met liberalisme, dat daar is nie meer 'n verskil tussen demokrasie en liberale demokrasie nie. En 'n voorbeeld daarvan, wat ek nou die dag op 'n ander platform ook gesê het, is Viktor Orban van Hongarije, het gesê, hy is 'n demokraat, maar hy is nie liberaal nie, so hy glo in illiberal demokrasie. En nou, die gevolg daarvan is, hy word beskou as anti-demokrasie. Hy is nie anti-demokrasie nie, hy is net anti-liberale demokrasie.
En die type democratie waaraan die boerenrepublieke was, was een vorm van democratie wat niet noodwendig liberale democratie was nie. En daar is nou vandaag een sterk neiging om te sê, democratie is die probleem. Ek is nie oortuig dat dit inderdaad so is nie. Wat ek denk, daar is een baie meer gezonde, baie meer natuurlijke vorm van democratie, als dit wat ons vandaag ken. En dit is democratie binnen een gemeenskap, soos noem het nou maar een volk wat bij elkaar kom en sê, ons kom bij elkaar, ons hou een gesprek, allemaal neem deel, ons besluit wie is ons leier, ons besluit wat is ons reëls, en ons maak ons eie reëls en ons pas dit toe. Dit is een gezonde, normale, natuurlijke vorm van democratie. Ek denk wel als twee voorwaardes daarvoor, vir dit om gezond en normaal en natuurlijk te wees, is het is een plaaslike type democratie, met ander woorde, het is nie democratie van een land met 100 miljoen mense of 60 miljoen mense wat nou skielik nou net hulle leiers verkies, en op die einde is het maar net representativity nie. En die ander een is, dit is binnen in een bepaalde kultuurgemeenskap. Hierdie ding van een land wat ons nou typisch ken, met soveel uiteenlopende kultuurgroepe of volke, om die woord te gebruik, waarvan partij groot en partij klein is, en ons allemaal maak asof ons net individue is wat stem, dit werk net eenvoudig nie, want wie ook al die grootste kultuurgemeenskap is, skryf dan vir die ander voor wat hulle moet doen. En ironies is, dit is die definisie van imperialisme en kolonialisme, is vir een groep om vir 'n ander groep voor te skryf wat mag hy doen en wat mag hy nie doen nie. So wat ons nou het is eintlik, dit is demokrasie, maar dit is kunstmatige demokrasie, terwyl een natuurlike vorm van demokrasie is binnen een kultuurgemeenskap, baie meer plaaslik, en dit dink ek is gezond. Baie mense sal die fout maak om te dink, ons het nou van Heldeweek en van vastberade vir vryheid, of so vastberade soos my voorouers vir vryheid afgeskryf na politieke stelsels toe, maar ek denk hier is die meest logische pad wat mens kan volg, omdat ons nou eindelijk by twee beginsels of twee kom ons maar twee goed op uitstaan gekom het, en die een is die verhouding tussen vryheid en plig, of dan nou tussen vryheid en verantwoordelikheid, en die ander een is tussen vryheid, wat ons nou verskillende name gegee het, demokratiese stelsels, verteenwoordiging, wat een belangrike deel van vryheid is, soos jy my vraag, en definieerbaarheid. Afrikaners is een definieerbare groep. Baie mense probeer dit ontken, maar net soos wat ander volkere van Suid-Afrika definieerbaar is Afrikaners ook definieerbaar. Dit is nie altyd so eenvoudig nie, maar dit is moontlik en is eintlik 'n natuurlike pad om te volg. Gegewe omstredenheid in die verlede, skram baie mense daarvan weg, maar mense het definieerbaarheid nodig, al is daar die definieerbaarheid op 'n ander vlak, op 'n ander grond, dalk nie kultuur nie, dalk ander beginsels waaroor mense saamstem, en waarom mense groepeer, en dit kan iets so eenvoudig wees, soos ekonomiese oortuigings, of veiligheid, of wat dan ook al, maar binnen die raamwerk van vryheid, en die manier hoe ons het verstaan, is definieerbaarheid in een geval nodig. Ons het hierdie twee goed, definieerbaarheid, en pligte of verantwoordelikhede binnen die vryheidskontekst. Nou wil ek na die ander deel van die gesprek toe gaan, en ek gaan dit doen voordat ons vir van die kykers die geleentheid gee om vrae te stel. So jy wil gerus julle vrae nou aan hierdie twee maniere in die kommentare los, of van myself sou julle wou. Laat gerus ons vrae in die kommentare wat ons nou hier in die laaste stukkie van ons gesprek kan hanteer. Ernst, voor ons dit doen, sê vir my, wat is 'n held? Een held is iemand wat sy waardigheid bewys het, en as ek sê waardigheid bedoel ek letterlik wat die woord beteken, hy het bewys dat hy dit waardig is. Een held is iemand wat dit gedoen het deur te wys dat hy bereid is om opofferings te maak vir sy mense, vir sy gemeenskap, ten koste van homself. En hoe groter daar die opofferings is, hoe meer bewys die persoon sy waardigheid, om het nou so te stel. En die hoogste opoffering wat 'n mens kan maak natuurlijk is om jou lewe te gee. En dis hoekom iemand wat sy lewe vir sy mense gee of sy volk gee, by definisie 'n held is. So ek sal sê, 'n held is iemand wat
held is iemand wat besef en wie se optrede wys dat hy besef dat daar dinge is wat groter is as homself. Iemand wat bloot net vir homself 'n enorme sukses maak, wat verskriklik suksesvol is of baie welvarend is, is nie by definisie 'n held nie. Maar iemand wat opofferings maak, wat homself eintlik indoen, waar nodig, is wel 'n held. Is 'n belangrike opmerking om te maak, juist met die konteks van die gesprek oor regte en verantwoordelikhede, en dan kom ons met maar moderne helde, wat popsterre en filmsterre en sporthelde is, ernst. Ja, maar ek dink nie, ek dink nie popsterre is by definisie helde nie, party van hulle kan 'n mens sê is helde, maar dis nie omdat hulle goeie musiek maak, of omdat hulle goeie kunstenaars is nie. Die feit dat 'n mens 'n goeie kunstenaar is, of die feit dat 'n mens baie suksesvol is, en dit wat jy doen, maak nie van jou held nie. Selfs al is jy baie suksesvolle politikus, maak dit nie van jou held nie. Of 'n baie suksesvolle aktivis, of 'n staatspresident. Dit, om bekend te wees, beteken nie dat jy held is nie. Om suksesvol te wees in jou beroep, maak nie van jou held nie. Held is iemand wat opofferings maak, wat bereid is om self leed te dra of op te neem, om iets na te laat, of om iets te bewerkstellig vir die mense rondom hom. En 'n kunstenaar kan dit doen, en dan kan 'n kunstenaar 'n held wees. Maar die feit dat jy mooi musiek maak, maak nie van jou held nie. Ja, nee, ek stem 100% jou saam, Ernst. Ek bedoel dit sommer in die konteks van daai begrip, dat mense dit graag aan daardie tipe persone koppel, wat in myns en siens dan ook nie die definisie noodwendig verdien nie. Dr. Louis, ek wil dieselfde vraag vra, wat is 'n held? En gebruik asseblief ons die geskiedenis as konteks, terwyl ons nou praat van 'n kontrak met ons voorouers. Ja, Joos, nee, Ernst het dit baie goed daar gedefinieer. Die woord, die begrip rolmodel het by my opgekom hier, so 'n rolmodel is nie noodwendig 'n held nie. As 'n mens kyk na 'n volksheld, en jy iemand soos Jobie Fourie kom byvoorbeeld op by jou, dan weet 'n mens, dis 'n persoon wat basies hom as offerlam gestel het vir sy volk en vir 'n bepaalde saak. As jy kyk, ons is nou naby Kreerdag, president Kreer gaan stelling inneem tussen sy volk en tussen die vyande van sy volk, en hulle hom geteken het en hom daar probeer verwyder het. Mens kan dieselfde sê, baie mense sal nou kwaad word of wat ook al, maar jy kan dieselfde maar sê van dokter Verwoerd. Hy die vyand, hy het geweet wie is die vyand van sy volk, en hy tussen hulle en sy volk het hy gaan stelling inneem. Ja, toe. Meneer, ek sien ons tyd is besig om uit te loop. Dit was vir my 'n lekker gesprek oor plig en verantwoordelikheid en vasberadenheid en dis meer, en ook bietjie vroeër oor voertuie en vryheid. Ek wil graag so samevattende sin van julle elkeen, sin of twee van julle elkeen kry. Miskien 'n bietjie gesels oor die hele konsep van ook van heldeverering, en erns miskien ten laaste iets oor juist oor daardie kontrak wat ons met ons voorouers het, en die vasberadenheid waarmee ons dit moet beheer. Ja, ek dink ons leef vandag in 'n era waar ons leef in 'n vreemde era wat polities baie onstabiel is, en ons leef ook in 'n era waarin daar vreemde giere is. En baie van die maniere hoe ons na die wêreld kyk, eintlik nog altyd, maar vandag ook, gaan eintlik rondom die vraag is, wat dink ons van vryheid? Wat beteken vryheid vir ons? En die woord, en daai twee goed wat ek nou gesê het, hou eintlik met mekaar verband, die onstabiliteit en ook die idee van wat beteken vryheid. En ek dink die feit dat die wêreld so onstabiel is op die oomblik, is juist die gevolg van die feit dat die wêreld het vergeet wat beteken vryheid. En ons leef in 'n era waar jy vandag, hoe meer individualisties jy is, of hoe meer jy doen om teen jou gemeenskap standpunt in te neem, hoe meer word dit nou beskou asof dit 'n heldedaad is, en asof jy nou vryheid bevorder. En ons leef soos in hierdie vreemde era waar ons vreeslike debatte het oor goed soos geslagsveranderings en al hierdie goed. En ek dink die rede is ons het vergeet wat vryheid beteken. En
hoe meer ons vergeet wat vryheid beteken, hoe meer word ons ontnigter, en ons sien eintlik daai ontnigtering in die wêreld, waar mense oor die wêreld heen ontnigter word, hulle verstaan het nog nie regtig nie, wil ek sê, ek dink nie mense kan verduidelik hoekom hulle ontnigter is nie, maar hulle besef skielik dat die stelsel werk nie, en hierdie wokeism, soos hulle dit noem, hierdie glybaan, gaan na hierdie glybaan van individualisme, en die goed, en die strewe daarna om altyd anders te wees, is besig om iewers heen te gaan waar ons nie wil wees nie, en ek dink daar's 'n ontnigtering besig om plaas te vind wat my optimisties maak, maar ja, ons leef inderdaad in vreemde tye, en ek dink as mense nie regtig gaan herbesin en herontdek wat vryheid werklik beteken nie, dan gaan hulle nie uit hierdie groef uitkom nie, maar ek is optimisties dat Afrikaners dit wel verstaan, so ek is meer optimisties oor Afrikaners se toekoms as wat ek byvoorbeeld oor Amerikaners se toekoms is. Nou, baie positieve noot, Erns, baie dankie. Dr. Louis, slot opmerkings oor die hele idee van vryheid, helde, vasberadenheid en die idee van 'n verhouding met ons voor- en nageslagte. Ja, Joos, wie jy, ek wil nou aansluit daar wat Erns gesê het, hy is nou meer optimisties oor ons toekoms, as hy nou maar 20 jaar gelede, ek ook. Jy weet, ek het by die punt gekom wat ek besef het, as ons moes nou, sê nou maar, 'n volksstaat gekry het, 25 jaar terug, dan sou ons maar lank al weer verloor het, want ek meen, watter beleid sou ons nou eintlik maar daar toe gepas het? Wie sou nou eintlik die werk daar gedoen het? En nou kom ons agter, maar ons moet uit hierdie stelsel uitkom. En mense begin rebelleer teen hierdie stelsel. Baie ouens dink ja, nee, maar dit is 'n kwessie van die een ras teenoor die ander. Dis nie hoe ek dit sien nie. Dis 'n kwessie van 'n stelsel wat nie werk nie. En ons moet wegkom van die ding af. Hierdie rassekaartspelery is om werklik goeie landsburgers teen mekaar op te stel. Dit is, mense moet leer, hierdie stelsel het hulle geval. En ons moet die stelsel beginne bevraagteken. En dan wat die kwessie van die helde aanbetref, Joos, jy weet, dit is nou 'n lekker manier om mense van balans af te kry. Ons helde lê in die verlede, dit lê in die geskiedenis. En die doel daar is nie om daar in die verlede te bly by daai helde nie, maar om juist die lesse daar te leer en ons dan terug op die toekoms sodat ons beter besluite in die toekoms kan maak. Maar jy sien, nou word ons geskiedenis aangeval en onmiddellik jy weet die suggestie daar, ons geskiedenis was 'n fout. Dit is wat ingeprent word by ons jeug. En onmiddellik, ons hele heldedom word eintlik nou hier aangeval, so jy sny 'n volk af van sy helde, hy's heeltemal van balans af, en in die plek daarvan besluit politici wat die laaste persone is wat met enige geskiedenis vertrou kan word, stel dan hulle soort van heldefigure daarin, wat pas by hulle stelsel en vir hulle figure. En ek wil net ook 'n laaste opmerking maak oor ons volkshelde. Jy weet, Joos, ons volkshelde was nooit skatryk mense, miljonêers nie. En hierdie nuwe ding wat gekom het met hierdie superrykes wat na vore getree het as staatsmanne. Die hele Afrika, oral in die wêreld lyk dit so. Ons helde was nog altyd mense wat hulle volksbelang bo kan die eie belang gestel het. Die doelwit van daai mense was nog nooit om hulle sakke vol te maak nie. Maar nou ja, ons leef in hierdie tyd van die staatskapers, wat maar net soos die Cecil John Rhodes die Transvaalse staat wou kaap met hulle private leers en familie en vriende en broers en die tipe van goed. En dit is wat ons hier aanskou nou. Ja, fantastiese opsomming, dankie meneere. Laat die les wees dan uit hierdie gesprek van vasberade vir vryheid soos ons voorouers, dat ons nie ons helde moet laat definieer deur ander nie, dat ons onsself nie moet blind staar deur die roemryke dinge wat ons helde gedoen het nie, maar ook moet leer uit hulle foute, dat die les ook wees dat verantwoordelikheid altyd swaarder weeg. En ek dink dis een van die belangrikste beginsels van 'n konservatiewe lewensbeskouing, dat verantwoordelikheid altyd swaarder weeg as voordeel. En dat ons ook leer dat 'n duidelik omlynde groep
eindelijk maar die enigste manier is om vry te wees, want die individualistische beginsels van alle moraliteit by die venster uitgooi, het gevolge en mense is geneig om sonder daardie discipline en gebondenheid jou vryheid individueel ook totaal en al te verloor, omdat jy dan later nie meer keuses het om te maak nie. Mag ons dan nou hierdie lesse leer in helder week, soos ek sê, wat die hele week se vieringe in Orania is, van openbare filmvertonings tot skattejagte, tot hierdie en ander openbare gesprekke, en ons het ook Oraniërs gevra om Orania vla buite hulle wonings en besighede te hang, skep 'n lekker feestelike atmosfeer, daarmee saam met ons 'n fakkeloop saterdag aand en 'n lesing vrydag aand. Dis alles baie lekker, is lekker om deel te wees van so 'n gemeenskap. Baie dankie aan almal se ondersteuning, dankie aan ons lede wat ons ondersteun en almal wat ingeskakel het in hierdie regstreekse uitsending van die Orania beweging. Spesiale woord van dank ernstig aan jou en aan Dr. Louis dat jy hulle die moeite gedoen het om met ons te gesels. Dit was lekker. Ek hoop ons kan weer in die toekoms gesels oor vryheid, verantwoordelikheid, helde en die kontrakte wat ons het met ons voor- en nageslagte. Dankie Joost, dit was lekker om met julle te gesels. Baie dankie Joost, dankie Ernst. Lekker aand aan almal.